Hoofnuus vanaand, vroue wat die slagoffers van geslagsgeweld was, deel hul gruwelverhale tydens 'n seminaar van die Verenigde Nasies. 'n nuwensgewende organisasie in die Noord-Kaap help tienermeisies wat swanger raak om hul skoolopleiding te voltooi. En die Proteas 'n plek in die halfeindronde van die netbal wêreldbeker kwyt. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Dit is wel vroue maand, maar vroue is steeds die slaansakke van die Suid-Afrikaanse samelewing. Dit is weer eens beklemtoon op 'n seminaar van die Verenigde Nasies se kantoor vir dwelms in Suider-Afrika in oorleg met die KwaZulu-Natalse regering en die regeringsorganisasies. Volgens die polisie se misdaadstatistieke is meer as 3000 ernstige misdade teen vroue in die eerste 3 maande van die jaar aangemeld. Dit sluit in verkrachting, moord en poging tot moord. 15000 aanrandingssake is ook in die tydperk aangeteken. Oorlewendes van geslagsgeweld het hulle hartroerende verhale van pyn en lyding op die seminaar gedeel. Die inhoud van die berig kan ons kykers ontstel. My house through the window at night. I was alone in the house. And he ordered me to undress. I screamed, and he stabbed me in my neck. As a final act of cruelty, he broke the geyser pipe and roughly inserted it into my vagina. He left me lying in extreme pain. I managed to crawl and scream for help. Nog 'n slagoffer het pynlike herinneringe gedeel van hoe haar pa haar as kind mishandel het. Haar ma het dit boonop toegelaat. A librarian who molested me at school was allowed to move into another school. He was found guilty, but they moved him to another school only for me to meet him. Die nasionale vervolgingsgesag sê, dis nooit te laat om seksmisdade aan te meld nie. You've also heard survivors talk about cases that have happened years ago, and as a result, what happens to those cases? We've heard cases already. There's no time prescription in terms of when you can report your case. So that's number 1. Number 2, don't be afraid to testify, because by you testifying, you are able to get the message across, and that perpetrator will be brought to book if there's enough evidence to prosecute. What's also important is there's protective measures that we have in place to protect you as a survivor, in terms of you testifying in a separate room away from the perpetrator so you don't face your perpetrator, as a child through an intermediary system and in a separate room. Die VN se kantoor oor dwelms en misdaad sê, Suid-Afrika moet die instellings versterk wat misdaad beveg. Die agterstand in die verwerking van DNS-monsters kry ook die skuld vir vertragings in die vervolging van seksmisdadigers. Maar die regering het in Mei aangedui dat die agterstand verminder is van 241.000 monsters tot net 1.600. Die polisie in die Noord-Kaap het bevestig dat 13 mense dood is tydens 'n mynineenstorting by Kleinsee. Die gebied het die afgelope paar jaar duisende onwettige mynwerkers gelok na die onttrekking van die mynreus De Beers. Die polisie soek steeds na nog moontlike liggame. Daar word beraam dat meer as 2000 Zamazamas tans besig is om in die diamantryke Kleinseeveld te grawe. Die polisie sê die eerste tonnelinstorting het maandag plaasgevind. Voorlopige ondersoeke dui aan dat die oorledenes ondergronds vasgekeer was toe tonnels ingestort het. Die eerste voorval het op 31 Julie gebeur, 2023 omstreeks 5:15 die aand, en 1 man is uit die tonnel uitgekry. Die tweede voorval het na bewering op die 1 Augustus omstreeks 8:00 die aand in dieselfde myngebied gebeur, toe 'n tonnel op 'n groep mans ingestort het en 8 liggame is teruggekry. Nog 4 lyke is op 2 Augustus 2023 omstreeks 9:00 die aand uit die gebied gevind en die polisie ondersoek duur voort. Daar was die afgelope paar jaar verskeie noodlottige ineenstortings in die gebied. Inwoners in die omgewing het gevra vir ingryping. Ons verwys nie net na die substandaardpryse wat onwettige delwers kry vir die diamante wat hulle uitgrawe nie, maar wil veral die onveilige omstandighede waarin hulle myn beklemtoon. Die jongste ongeluk beklemtoon weer eens die omvang van die probleem wat dringende ingryping van die regering vereis.
Meer ondersteuning moet aan die plaaslike SAPD verleen word en daar sal ook moet opgetree word teen mense wat ongedokumenteerd na die area stroom en deel vorm van die onwettige delwery. Die polisie het met geregtelike doodsondersoeke begin. Hulle sê die identiteit en nasionaliteit van die oorledenes moet nog vasgestel word. Ulrich Hendricks, SABC, Kimberley, Noord-Kaap. Die organisasie sonder winsbejag Grassroots Edge in Kimberley help tienermeisies wat swanger raak om hul skoolopleiding te voltooi en verder te studeer met behulp van finansiële toelaas. Dit volg te midde van 'n groot toename in swangerskappe onder adolessente meisies, van wie sommige so jonk soos 10 jaar oud is. Die provinsiale departement van onderwys sê ongeveer 900 leerlinge word per kwartaal swanger. Grassroots Edge is in 2014 gestig. Hulle hoofdoel is om jong mense te help om gesonde keuses te maak. Een van hulle programme fokus daarop om tienerma's te help deur middel van toelaag wat hulle in staat stel om vir vroeë kinderontwikkelingssentrums vir hulle babas te betaal. Hulle verleen ook bystand aan minder bevoorregtes met basiese benodighede. One of the social workers realized that you do have a need. There's a home visit that needs to be conducted, whereby we have a little interview just to determine the type of needs that you have. Een van die begunstigdes is 'n 17-jarige van Greenpoint naby Kimberley. Die jong ma van 'n 18 maande oue baba het swanger geraak toe sy in graad 8 was. Sy het na die geboortebystand gekry en kon voortgaan met skool. Die jaar het hulle my net altyd kom haal, het my al gehelp om my ID te maak en my certificate te maak. En hulle het my ook 'n voetbalvoucher gegee, dit het ook baie gehelp. Die kupon word aan die meisies gegee vanaf hulle swangerskapstadium, totdat hulle finansiëel stabiel is of een of ander vorm van finansiële hulp kry. Hulle kom na my toe wanneer hulle weet hulle het 'n probleem of hulle as dit gesondheids of as dit 'n social issue is, hulle kom, hulle weet op die einde van die dag dat ek is hier om hulle te help. The clinic helped me a lot because why the reason I say so is when I'm under depression or maybe I'm not feeling well, I'm coming here, come and talk with Anne Helen. Die organisasie het 5 sentrums in Kimberley en moedig die jeug aan om hulle dienste te gebruik. Die N12 snelweg is heropen na botsings tussen die polisie en inwoners van die Slowe Park, 'n informele nedersetting naby Eldorado Park in Gauteng. Inwoners, vermoedelik ontstoke oor dienslewering, het paaie vanoggend tydens spitstyd versper en 'n vragmotor geplunder. Die dood van 'n 16-jarige seun tydens betogings vroeër die week word ondersoek. Gemoedere loop hoog in die gemeenskap naby Soweto. Inwoners het die deel van die snelweg bykans 'n week lank versper. We said we are doing shutdown. N12 mustn't work because we need our development. So we need that person that will have to sign our development must come and face us through. We've been told that there's a budget, whatever. Now, if they have to come and help us, no one is coming now to come and help the people. Children are falling into the pit toilet. That's not nice, burying a 2-year-old fell in the pit toilet. Die N12 snelweg is versper tussen die Goue Hoofweg en Klipspruit Valley weg. 'n Vragmotor is geplunder en aan die brand gesteek. Gevegte tussen die polisie en inwoners het voorgekom. Die gemeenskap sê die polisie is aanspreeklik vir die 16-jarige se skietdood. The child was shot at. Yeah, the child was shot at the back. We never saw, but we heard that the child was shot at. He was standing next to his place where he stays. Yes, next to the shack by the pole. So they started shooting. When he wanted to run, then they shot him in the head. So can you tell me who shot him and when did this take place? It's police. Die onafhanklike polisie-ondersoekdirektoraat of OPOD ondersoek die omstandighede van die kind se dood. Gemeenskapslede sê betogings gaan voortduur totdat die Gautengse premier Panjasa Lesufi hulle te woord staan. Die Johannesburgse Metroraad kon ondanks herhaalde pogings nie vir kommentaar bereik word nie.
Die Valke sê hy kan nie in die stadium bevestig of owerhede en renosterhoringsyndikaate saamgewerk het met die diefstal van 51 renosterhorings uit die Parkeraad in Noordwes kantore in Mahikeng nie. Die Valke het die Departement van Omgewingsake, Bosbou en Vissery se parlementêre portefeuljekomitee oor die vordering met sy ondersoeke na die voorval ingelig. 3 verdagtes word tans met die diefstal verbind. Die 46-jarige Lifa Daniel Mangaba, wat op parol was nadat hy in 2021 aan moord skuldig bevind is, die 32-jarige Lindani Mtombeni, wat op borgtog is, en die 40-jarige Elias Mangande, 'n onwettige immigrant wat in aanhouding is. Upon investigation of the crime scene, it was discovered that a small safe that had keys to the walk-in safe was stolen and the keys were used to open the safe. 51 rhino horns to an estimated value of 9 million were stolen from the safe. A hammer, steel bar and chisel were found on the floor. Lede van die portefeuljekomitee het gevra of die moontlikheid bestaan dat owerhede en stropery syndikaate tydens die diefstal saamgewerk het. I cannot understand, okay, we've got a vault that seems to be, safe-proof or security-proof, but it was opened with a key. Now, that's surely an inside job, because we are not hearing of any forced entry, we're not hearing of any forced break-in into the small safe where the key was. So I'd like to know from the police if they are investigating, having investigations of internal people within the system that may have, colluded. Die Valke sê hy kan ook nie in die stadium enige inligting bekend maak oor die moontlikheid dat die horings verkoop is nie, omdat hulle nog nie enige van die horings kon terugvind nie. We are currently conducting the investigation. It is that part of the information that can't be said in public, as we might be actually informing those that need to be visited and the like. Die portefeuljekomitee sal na verwagting binnekort die misdaadtoneel in Mahikeng besoek. Die Hooggeregshof in Pietermaritzburg het 'n dringende aansoek deur die staatsaanklaer Billy Downer en die joernalis Karen Moon toegestaan. Hulle het gevra dat die hofbevel, waar volgens oud-president Jacob Zuma se privaat vervolging van hulle tersyde gestel is, van krag bly, hangende Zuma se appel aansoek. Zuma wil Downer en Moon privaat vervolg oor beweringe dat Downer vertroulike mediese inligting aan Moon uitgelek het tydens die oud-president se korrupsieverhoor. In Junie het 'n volbank regters beslis dat die privaat vervolging 'n misbruik van hofprosesse en onwettig is. Zuma het daarna 'n aansoek om verlof tot appel ingedien, waarna Downer en Moon die dringende aansoek ingedien het wat vra dat die hofbevel van krag moet bly. Die aanvanklike privaat vervolgingssaak is steeds vir môre geskeduleer. Welkom terug. Die vermoë van Suid-Afrika se inligtings- en kommunikasietegnologie of IKT-sektor om te groei ondanks uitdagings is geloof deur die minister van Kommunikasie en Digitale Tegnologie, Mondi Ngubele. Ngubele het 'n BRICS sake tot sake beraad vir kommunikasieministers in Kaapstad bygewoon. BRICS-lande stel die bevordering van sake tot sake voorop. Volgens Ngubele strek die netwerk van sakevennootskappe verby geografiese en taalgrense. Groei is aangemeld in die IKT-bedryf in Suid-Afrika by mikro, klein en medium-grote ondernemings as ook nuwe ondernemings en nywerhede te midde van 'n sukkelende ekonomie. Die minister gee ook te kenne dat mikro, klein en medium-grote ondernemings 'n sleutelrol vertolk saam met staatsondernemings in die heropbou van die land. Die bedryf lok beleggers van oor die vasteland. Our advanced digital ecosystem is powered, amongst others, by more than 300,000 kilometers of fiber laid all over the country by public and private sector stakeholders. Additional to this are more than 8 undersea cables that connect us to neighboring continents, empowering the capacity of our digital ecosystem.
Die IKT-bedryf het in 2021 'n inkomste van 243,6 miljard rand gelewer. Die regering bedryf intussen 'n breë band veldtog om elke Suid-Afrikaner internettoegang te gee. The South African Connect program is a collaborative effort by the private sector and our state-owned enterprises and aim to connect 5.8 million households, 8,520 schools, 1,764 hospitals, 3,967 clinics, 567 libraries, 8,241 traditional and tribal authority centers. All these will be connected to the internet. Gungubele hoop dat die forum sake tot sake samewerking sal bevorder en 'n meer inklusiewe sakeomgewing vir BRICS-ekonomie skep. Eibre Babie, SABC Nuus, Kaapstad. Die kardiotorakale chirurgiese afdeling van die Nkosi Albert Lutuli Gedenkhospitaal in Durban het 'n sonderlinge hartoperasie met welslae uitgevoer. Die prosedure behels buiteliggaamlike membraan-oksigenering. Die hart-longmasjien tree tydens die operasie in die plek van die pasiënt se hart op en ruil bloed en suurstof uit. 'n 10-jarige seun van Ulundi, Siyabonga Mtetwa, is gebore met 'n gaatjie in sy hart. Siyabonga was heeltyd moeg en het asemnood beleef. Die chirurg het 'n skepende manier bedink om sy lewensgehalte te verbeter. What happened was that we couldn't separate his heart from the heart-lung machine. So I had to make a very big decision at that point, and that's when I decided to use an ECMO machine. So essentially what that involves is connecting this child's heart to the machine and then giving it an opportunity over a few days to recover. This has never been done in the public sector. At that very moment in theatre, I had to think out of the box and see what I could do to save this child. Die arts het bloed uit die regter atrium geneem en na die hart-longmasjien herlei, waar dit gefiltreer en geoksigeneer word en teruggestuur word na die pasiënt. They stopped the heart for the surgeons to really do the operation. It really is a mystery. It is a very big operation and we are very grateful for the work that you've done. Die operasie het meer as 10 ure geduur. Dokter sê hy sal voortaan 'n normale lewe lei. Siyabonga se voog is dankbaar. Honestly, I feel very grateful. I wasn't aware ukuthi i-operation izoba nama-complications amangaka. Hy is sedertdien uit die hospitaal ontslaan, maar dokters hou sy vordering dop. En over 'n kort samevatting van vandag se markaanwysers. Die rand het verder verswak en met bykans 5% gedaal, te midde van kommer oor wêreldwye ekonomiese groei en die Amerikaanse kredietgradering wat deur Fitch afgegradeer is. Aandele op die JSE het hoër verhandel met die indeks van alle aandele wat effens stewiger gesluit het. Brent-olie se vroeëre winste is uitgewis te midde van druk weens wisselende kommoditeitsmarkte wêreldwyd. En op die JSE termynmark het die prys van landbougewasse vir lewering in September hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos R3,682 per ton, dit is R48 meer. Koring kos R6,607 wat R22 per ton meer is. Die prys van sonneblom is R9,430 of R135 meer. Soja kos R8,983 per ton en dis R229 meer. Die Netball Proteas het moedig probeer, maar hulle kans om na die halfeindronde van die Wêreldbeker in Kaapstad deur te dring is vandag verydel. Uganda het die Suid-Afrikaners opdraande gegee, maar die telling was uiteindelik 52-50 in die Proteas se guns. Suid-Afrika moes Uganda met 65 punte klop om deur te dring na Jamaica se sege teen Nieu-Seeland. Die gasheer sal die wenner van die kragmeting tussen Malawi en Tonga pak in die uitspeelstryd om die 5de plek. Just need to try and stop this ball from going through to the shooting circle. But even if it does, it will be South Africa's centre pass and they can just play it down. One more goal. The Spar Proteas lose possession
She cranes back on the attack, but they don't have enough time. Look at that beautiful long range, but unfortunately, Shola called that for stepping error. Goal denied, and that pretty much cements it. Dis tyd om te groet. Onthou ons afspraak môre aand 6:30 hier op SABC 2. Mooi bly tot dan. Goeienaand, dis tyd vir die weer. Kom ons kyk nou na ons weervooruitsigte. Vir vannag sien ons, dit is bewolk in dele van Limpopo en Mpumalanga, andersins koel tot baie koud in die res van die land. Vir môre is dit steeds bewolk in dele van Limpopo en Mpumalanga en dan sien ons ook miskolle daar. Dan is daar 'n waarskuwing uitgereik vir die ontstaan van weggolfveldbrande wat verwag word in dele van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng, Bronkhorstspruit het 'n minimum van -2, maksimum van 18 en dan Carletonville en Vereniging albei 'n minimum van 1. In Limpopo bewolk, Messina het 'n maksimum van 22, Lephalale 422 en dan Phalaborwa het 'n minimum van 8 en 'n maksimum van 23. In Mpumalanga, Middelburg 117, Secunda bereik 'n minimum van 0, Mbombela 420 en dan Standerton het 'n minimum van 2, 'n maksimum van 18. In KwaZulu-Natal bewolk, sonnig, Vryheid 423 en dan Kokstad 'n minimum van 0, 'n maksimum van 23. In die Oos-Kaap sonnig, bewolk, koel in die provinsie, Gqeberha 1126 en dan Oos-London 1427. In die Wes-Kaap sien ons Woester 822 en George het 'n maksimum van 27 met Kaapstad wat minimum 12, maksimum 17 bereik. In die Noord-Kaap Appington 1026, Sutherland 518 en dan Calvinia het 'n minimum van 7. In die Vrystaat Botawil 019, Bloemfontein -117 en dan Bethlehem bereik dan ook 'n minimum van -3. Ten slotte Noordwes, Mahikeng 217 en dan Vryheid en Taung albei 119. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand en warme aand verder.